Kom ons sluit die oë. Here, want dit is deur in myself te sterf dat ander u al meer in my kan sien. Here, dat wanneer daar iets goeds gebeur, die oë nie na my kyk nie, maar opkyk na u. Here, deur die eeue heen, vandat Jan van Riebeeck hier voet aan wal gesit het tot vandag toe, kom u kerk sondag vir sondag by mekaar. En tot vandag toe is daar nog steeds kerkmense, mense wat kerk toe kom, wat belangrike dinge doen, ook dinge vir die kerk, dinge vir die land, en dan het hulle dit nodig, dat die oë na hulle toe kyk, sodat hulle geprys kan word vir hulle goeie dade. Here, ons het nodig, ons het mense nodig in ons kerk, hier op Kudoskop, op Leeupoort, hier in ons omgewing, wat so leef, dat wanneer ander na hulle kyk, hulle nie anders kan as om ook op te kyk na u toe, en u raak te sien nie. Ons het dit so nodig, en daarom verootmoedig ons onsself voor u en vra, Here, kom en leer ons hoe om reg te leef, soos die profeet Micha hier in hoofstuk 6 gesê het. Wat anders eis u van ons, as om net te doen wat reg is, troue liefde te bewys, om nederig die pad met u te stap. So te leef, dat ander u in ons sal sien. Here, dit is die gebed van ons hart. Daarmee saam wil ons kom vra, dat in hierdie oomblikke ook ons sal sien, ons sal aanraak. So gereeld van daar wonderwerke in ons lewens plaas, klein wonderwerkies, soms groter. Wanneer ons so rondom die woord is en ons van u leer. Ons wil bid, Here, dat u wanneer ons vanoggend so klein kykie net kry in die lewe van Petrus, dat u ook ons oë sal oopmaak, dat ons verby Petrus u sal raak sien. Ons God, die een uit wie se hand ons elke dag, elke oomblik lewe. U is die een wat aan ons die asem gee, om in te asem. U is ons God. Kom, Here, kom praat met ons in Jesus se naam. Amen. Kom ons maak ons Bybels oop by Lukas 5, as u wil. 2020 vertaling gaan hier wees, op die bord. Lukas 5, die roeping van die eerste disippels. Op 'n dag, toe Jesus langs die meer van Genesaret staan, en die skare hom verdring om die woord van God te hoor, sien hy twee bote langs die meer lê. Die vissermanne het al uitgeklim, was besig om hulle nette uit te spoel. Jesus het in een van die bote geklim, die een wat aan Simon behoort, en hom gevra om 'n klein entjie van die land af weg te roei. Hy het gaan sit, en die skare van die skuit af onderrig. Toe Jesus klaar gepraat het, sê hy vir Simon, gaan uit na die diep water, en laat sak julle nette daar om vis te vang. Meester, antwoord Simon, ons het die hele nag deur geswoeg, niks gevang nie, maar op u bevel sal ek die nette weer laat sak. Toe hulle dit doen, het hulle soveel vis gevang, dat die nette wou skeur. Hulle het vir die makkers in die ander boot beduie om hulle te kom help. Toe hulle daar aankom, het hulle albei
bote so vol gemaak dat dit begin sink het. Toe Simon Petrus dit sien, val hy voor die knieë van Jesus neer en sê, Gaan weg van my Here, want ek is 'n sondige mens. Verwondering het hom en almal saam met hom aangegryp oor die groot klomp vis wat hulle gevang het. Jakobus en Johannes, Zebedeus se seuns wat saam met Simon gewerk het, was net so verbaas. Jesus het echter vir Simon gesê, moenie bang wees nie, van nou af sal jy mense vang. Nadat hulle die boot op die strand getrek het, het hulle alles gelos en hom gevolg. Tot daar, ons skriflesing. Wanneer ons hierdie verhaal plaasvind, waarvan ons nou gelees het, was Petrus ongeveer 28 jaar oud. Hy was getroud, hy het 'n huis gehad in Kapernaum, en hy was 'n hardwerkende visserman. Die Jode was onder Romeinse heerskappy, en hulle het met verlang uitgesien na hulle verlosser. Sy pa se naam was Jona, net so 'n bietjie agtergrond oor Petrus. Hy het in Betsaida groot geword. Hy het 'n broer met die naam Andreas. Ons het gesê as volwassene het hy huis in Kapernaum gehad, hy was getroud. Ons lees in die gedeelte net voor hierdie gedeelte van sy skoonma wat siek was, Jesus het haar genees. Sy vrou het saam met hom op sy sendingreise gegaan. Hy het Aramees gepraat. Sy broer Andreas het hom aan Jesus voorgestel. Ek gaan net 'n bietjie meer daaroor sê. Petrus het deel geword van die binnekring van drie van Jesus. En hierdie drie was nou Petrus en dan sy twee neefies, Jakobus en Johannes. As ek vir u vra, dink bietjie aan Petrus. Wat is die eerste gedagte wat in u opkom? Petrus, wat van dit wat in sy lewe gebeur het, dink u eers aan? Hy was deel van die binnekring. Daardie dag toe Jesus in die tuin gaan bid het, was hy daarom een van die wat saam moes gewaak het. Hy was die enigste disipel wat op water geloop het. Die ander kon ook, maar let nie. Hy was die enigste een wat het gewaag het. Matteus 16 vers 16 lees ons van die belydenis wat Petrus doen toe Jesus vir sy disipels vra, wie sê die mense is ek? Toe sê hulle, hy sê, hy is die profeet, en of die een of die ene, en toe vra hy, wie sê julle is ek? En toe Petrus die belydenis gemaak, dat hy is die Christus, die seun van die levende God. Toe Jesus in Getsemane gevange geneem is, toe is hy die een wat die soldaat se oor afgekap het, hy is die een wat Jesus verloon het, na die hemelvaart het hy 'n bediening onder die Jode begin, waar Paulus onder die heidene die evangelisasie gaan doen, sendingwerk gaan doen het, het Petrus onder die Jode gewerk. Nou is Petrus oorlede, min of meer hier in 66 na Christus, is hy in Rome ondersteboe gekruisig in die openbaar. Die eerste keer wat ons van hom lees, is wanneer sy broer Andreas, Andreas was 'n disipel van Johannes die Doper. En hy het elke dag na Johannes die Doper gaan luister. En op 'n dag sê Johannes die Doper, daar is die Lam van God. Ons lees dit in Johannes 1 vers 36. En Andreas het dadelik besef, maar hier is iets aan die gang, hier is die Messias. En hy het huis toe gehardloop.
En hy het vir Petrus gaan haal, vir hom gesê, ons het die Messias gekry. Op 'n dag, goed, so Petrus het gaan luister en hy is weer huis toe en die lewe het normaalweg weer voortgegaan. Op 'n dag staan Jesus hier langs die Genesaret meer en hy klim in Petrus se skuit. Hulle het die hele nag lang probeer visvang sonder sukses. Dit was teleurgesteld. En Jesus gebruik toe sy boot om as 'n podium van waarof hy sy boodskap sou bring. Toe Jesus klaar is, so hierdie dag het nou al sy loop begin neem, die son het begin hoër opkom, sê Jesus vir hulle, vir Petrus, vat hierdie skei dieper in en gaan gooi die nette weer uit. Nou vir Petrus was dit nou absolute verkeerde besluit, want hy vang al van kleins af vis, en enige visserman weet, dat wat nou gaan gebeur is, die son skyn hoog, so as jy daai net uitgooi, dan sien die vis die skaduwee van die net, en dan vlug hulle. Daar's geen manier, hoe hulle gaan vis vang so nie. In die tweede plek, hulle deur die nag geswoeg, en daar is nie vis nie. Jesus is verseker nie 'n visserman nie. Petrus se reaksie, iets in hom laat hom besluit om te sê, meneer, die woord wat hy gebruik is epistata, geleerde meneer, dis soos 'n wetenskaplike, iemand aan wie eerbied bewys moet word. Maar op u woord sal ek dit doen. En ons weet wat gebeur. Gaan uit, net te wou skeer. Tweede skuit. Altwee was so vol dat hulle begin sink het. In hierdie gebeurtenis het daar iets in Petrus gebeur wat om net laat besef het, maar hier het hy met iets, hier gebeur iets bo menslik, iets goddeliks, en Jesus is nie net 'n gewone mens nie, hy is nie net 'n gewone meneer nie, in vers 8, wanneer Petrus terugkom na Jesus toe, val hy voor Jesus se knie neer en sê, gaan weg van my af, Here, want ek is 'n sondige mens. Hy gebruik die woord kurie, kurios, God. Aanvanklik spreek hy Jesus net as 'n geleerde meneer of meester aan. Nou word dit kurios, God. Gaan weg van my af, want ek is 'n sondige mens. Skielik besef hy sy sondigheid, sy tekortkominge, hoe klein hy is. Dit is vir my so mooi, Petrus sê, maar op u woord sal ek uitgaan, omdat u dit sê. Vir daardie vis het Jesus nie eers 'n woord geuiter nie, en hulle het in groot getalle na daai nette toe geswem. Sonder, selfs sonder 'n woord. En Petrus is oorweldig dat hy in die teenwoordigheid van God is. Hy val op sy knie neer. Hy besef sy swakheid. Wil vir u vra, het u al so 'n oomblik gehad? Het jy al so 'n oomblik gehad waar jy die Here in die oë gekyk het? Vir die Here gesê het, Here, ek is 'n sondige mens. Here, daar is iets in my lewe wat my weghou van U af. Daar's so groot afstand tussen U en my.
so 'n stukkie van myself vertel. Ek was die een in die familie wat altyd teksversies gegee het vir almal. Elke nou en dan as hulle verjaar of wat ook al, teksversie gegee. En sonnaarskool toe gegaan, my teksversies geken, alles, ek het die Here geken. Ek was so in graad 10, toe word ons genooi na 'n kamp toe op 'n boer, daar was 'n boer, ek was in Klerksdorp op daai stadium, daar was 'n boer wat op Orkney, dokter wat op Orkney 'n dokter was, algemene huisdokter, en hy het 'n plaas hier naby Tambezimbi gehad, dokter de Boekhorst. En my beste vriend nooi my om daai, en dit was die Oktober vakansie, dat ons bietjie daar op die plaas kom, net saam kuier vir 'n paar dae. En tydens daai geleentheid sien ek tussen hierdie groepie vriende van my, dat daar 'n verhouding, ek sien iets in hulle verhouding, die manier waarop ons saam by mekaar gekom het in die oggend, en stilte tyd gehou het, en hoe hulle oor die Here gepraat het, en het ek besef, maar iets in my lewe kort, ek het nie so 'n verhouding met die Here nie, ek ken die Here, ek kom kerk toe, en ek praat oor die Here en alles, maar ek het nie so 'n verhouding, ek ken hom nie so persoonlik nie, nie binnen in my hierdie behoefte ontstaan, maar ek wil ook die Here so ken. En daai sonoggemiddag voordat ons terugry, het ek daar op 'n koppie alleen vir Here gevra, Here, ek wil ook so 'n verhouding hê. En daar is die dag wat ek tot bekering gekom het, al was ek 'n kerkmens, waar die Here my kom nuut maak het. Hierdie was die dag vir Petrus, in Petrus se lewe. Gaan weg van my af, Here, want ek is 'n sondige mens. Was nou in die week, by geleentheid, skus net toe, was so'n groepie, drie predikante en 'n klompie Christene, wat hier op 'n plekkie buite, tussen Kudoskop en Tambezimbi, so'n geleentheid bygewoon het, wat Benny Mostert aangebied het. En tydens daai geleentheid het ons so gepraat, en besef, maar die probleem in ons kerk, die probleem met ons as gelowiges, met die boodskap wat ons het op die oomblik, hoekom groei die kerk nie? Hoekom is die situasie in die kerk op die oomblik vandag, en ek praat van die algemeen, nie net die NG kerk nie, hoekom lyk dit nie beter nie? Die probleem is dat ons dikwels, daar's mense wat dink, maar omdat ek kerk toe kom is ek alright, omdat ek die Bybel lees is ek okay, omdat ek bid, omdat ek Christen vriende het is ek okay, maar hulle het nie regtig daai persoonlike verhouding met die Here, dat ek weet, ek staan vir alles wat ek doen, soos Micha net nou gesê het, om reg te lewe voor die Here, dit wat ek doen, gaan oor die Here, en ek wil graag lewe, dat hy sal glimlag oor my, en dat ek weet, hy is my pa, hy is my vriend, ek is sy kind, en, ons gaan dalk nog so ver, om mense te help, om die Here as hulle verlosser te aanvaar, maar ons maak nie disippels nie, disippelmakers nie, ons maak nie disippelmakers nie,
Jesus sê hier vir Petrus, van nou af sal jy mense vang. Hy sal van mense disippels maak. Die vraag is nie, het ek al tot bekering gekom en gaan ek eendag hemel toe wanneer ek dood gaan? Die vraag is, hoeveel ander het ek al fisies na Jesus toe gelei? Met hoeveel mense het ek al gepraat oor hulle verhouding met die Here en hulle of nader aan die Here gelei of hulle gehelp om 'n keuse vir God te maak om tot bekering te kom? In Petrus se lewe na hierdie dag sou daar telkens weer dinge gebeur. Op Pinkster Sondag sou Petrus weer terugdink aan die visvangs by die Genesaret meer. Wanneer daar die 3000 tot bekering kom op Pinksterdag, sou Petrus weer terugdink. Sê, Here, hier doen u dit weer. Hier kom 3000 tot bekering. Ons het dit nooit verwag nie. Soveel meer. Later in sy lewe, by die huis van Cornelius, toe daar vir die eerste keer, dat hulle dit beleef, hoe die Heilige Gees op nie-Jode uitgestort word, weer, Here, die net wat u uitsprei, waarmee u ons help, om die vangs groter te maak, is soveel groter, as wat ons gedink het. Ons gedink, het is beperk tot die Jode, maar hier sien ek, dit is ook vir die nie-Jode. Elke keer moes Petrus terugdink aan daardie oggend saam met Jesus by die skuit. Here, hier doen nie dit weer. So is daar baie sulke geleenthede wat in sy lewe gebeur het. Aan die einde van sy lewe, wanneer hy in die openbaar daar in Rome gekruisig word, gekies om onderste bo gekruisig te wees, want hy kan nie normaalweg gekruisig word soos wat sy Here gekruisig was nie. En selfs daar, vir die 3 dae wat hy daar onderste bo gehang het en stadig aan swakker geword het, totdat hy uiteindelik gesterf het, het hy aangehou die evangelie verkondig. Het selfs van die wagte wat hom opgepas het, tot bekering gekom. Ek wil afsluit met die verhaal van Polycarpus. Ek dink ek het Polycarpus al genoem. Polycarpus was die laaste predikant van die gemeente Smyrna, wat 'n martel dood gesterf het in die vroeë kerk. Hy was 86 jaar oud, toe hy op die ouwe einde gevang is en hy daar voor die keizer gebring word, die proconsul, en hulle is in die arena en die klomp mense is hier rondom hulle en die proconsul hom probeer ooreed om Jesus te verloon en te sê, Caesar is Here. Toe sê hy, toe antwoord hy, luister mooi na my, meneer, ek is 'n Christen. As u meer omtrent die Christelike geloof wil weet, besluit op 'n dag en datum, en ek sal u vertel. Selfs terwyl hy daar staan, en hy is vasgebind, en hy is op die punt om 'n martel dood te sterf, verkondig hy die evangelie. Probeer hy om die proconsul te ooreed om die Here as verlosser te aanvaar. As hy bereid om hierdie verhaal aan hom te vertel. Die goewerneur sê vir hom, ek gaan wilde diere bring om jou te verskeer. Toe sê, ek is nie bang vir die wilde diere nie, dan is ek gou dood. Sê, maar ek gaan jou op 'n brandstapel met vuur laat brand. Sê, ek is nie bang vir die vuur wat my net vir 'n rukkie brand nie, daar's 'n ander vuur wat wag vir die wat nie
die Here as hulle verlosser aanneem nie, wat vir die goddeloses wag. Op die ou einde het Polycarpus daar op die brandstapel gesterf. Maar dit word beskryf in die verhaal nie as 'n marteldood daar op 'n brandstapel nie. Hy sterf asof hy iets is, brood of iets in 'n oond wat gebak word met 'n heerlike geur na die Here toe. Hierdie offer wat hy bring is vir die Here 'n aangename geur. Is hy bereid om selfs tot die dood toe vir die Here te bly staan? Hoeveel keer skram ons weg van dit wat reg is, van wat die Here van ons verwag, omdat ons bang is dat ons aansien tussen ons vriende sal verloor? Mag die Here u vrymaak daarvan. Mag u daagliks die smaak van sy oorwinning smaak, ongeag die omstandighede waarin u u bevind. Die Here stap 'n pad met u. Kom ons neem daai ekstra tree. Ons doen daai ekstra iets tot sy eer. Amen. Here, wanneer ons so na Petrus kyk, en dit wat in sy lewe gebeur het, ten spyte van sy tekortkominge, ten spyte van die foute wat hy gemaak het, die hierdie wonderlike, wonderlike, onuitspreeklik wonderlike oomblikke beleef, waarin hy besef het dat hy hom vashou, dat hy hom roep, en dat sy roeping in u naam alles oorskry. Absoluut die moeite werd. Here, ons het dit so nodig, dat ons met soveel enthousiasme u naam sal verkondig, u wil sal toepas, oral waar ons gaan. Help ons deur die Gees om dit voluit te doen. Selfs al is dit ten koste van vriende, vriendskappe, ander om ons. Here, word opnuut weer verheerlik in en deur ons lewens. Leer ons hoe, waar, dring ons deur die Gees, in Jesus se naam. Amen.